Goeiemôre. Baie welkom by ons erediens vanoggend. Ons gaan lekker saam kerk hou, kuier, die dag geniet. Môre net dalk 'n bietjie hard, is dit vele te hard, almal reg? Baie dankie. Vandag is nou nogal 'n besige dag. Die 18 skaapboutjies is op die spit vir die wat bespreek het. Dis ongelukkig uitverkoop. Al die bykosse is reg. Ons gaan lekker saam kuier net nou. Vandag is Hervorming Sondag. Ons dink aan nou Martin Luther al die jare gelede, amper 500 jaar gelede wat die protestantse kant van die geloof tot stand gekom het. Ons vier ons 10de maand dankoffer insameling oesfees. Ons is baie bedrywig vanoggend. Eerste wil ek net gou 'n bemarkingsfoto wys. Kansa. Ons in die ring, 8 gemeentes in die ring werk saam met Kansa. Hulle het 'n dag wat hulle ek weet nou nie wat hulle dit noem spesifiek nie. Relay for Life. Dit gaan oor mense wat kanker oorwin het, besig is om kankerbehandeling te kry. Vrydag 2 Desember, deernag by Laerskool Vida Park. Daar word rondom die baan gestap om oorwinning te vier, om ondersteuning te bied. So julle is almal baie welkom om daaraan deel te neem. Ons het nou die inligting, ek het dit gistermiddag 5:00 gekry. Die skyfie. So ons kan dit nou begin bemark, die Vrydag die 2 Desember. Ons sal weer daaroor verder praat. Dan ons afkondigings, kyk gerus na alles wat gebeur. Ons dink eerste aan ons mense wat verjaar, mense bo 70. Tom Stegeman, Johan van Eck, Paul Botma, Johan van Vieren, Isabel Kloete, Mani Besuidenhout, baie geluk. Ook ander mense wat verjaar in die week wat kom, Baie geluk met julle verjaarsdag. Ons dink aan mense wat siek is en herstel. Leni Malherbe, Maritjie Wessels, Pep Skols gaan hierdie week vir 'n heupvervanging, sterkte daar. Annetjie Goosen, sy's in die kerk vanoggend, skouer is goed, sy waai met die geopereerde hand. En Magdalena Kokemoer herstel ook na hierdie vervanging. En dan Susan van Vieren se kinders het 'n gewapende roof beleef, baie sterkte daarmee. Al die emosionele herstel daarvan. Manneaksie, dis die aksie in die gemeente wat in Pretoria Wes ondersteuning doen. Hulle het weer hulle Kersfees boksies projek, dit lê hier voor. Op die boksie is 'n briefie met benodigdhede wat jy kan insit. Jy kan dit mooi toedraai en versier. Sondag 27 November wil ons die boksies terug hê, want hulle gaan dit dan in Pretoria Wes uitdeel. As jy sou belangstel om te groet hier by die deure by die kerk, skakel vir Anita Stegeman, dat jy ook so kan diens lewer. Klerebediening het Vrydag verkoping gehad en die volgende een is die 2 Desember. Bybelbediening, ons het 16 verskillende tale beskikbaar hier by die kerk. So as jy 'n Bybel wil aankoop om vir iemand te gee of erns te versprei, skakel vir Johan van Sail in die kerkkantoor en kom kry jou Bybel. Dan die super seniors het 'n jaar afsluitingsfunksie die 16 November 10:00 die oggend. Dit kos jou R30. Bespreek jou plek by Jackie in die kantoor asseblief. Dan ons 10de maand oesfees danksegging, asseblief neem deel daaraan. Die begroting, finansies van die kerk is onder redelike druk. So asseblief neem deel daaraan en of in 'n koevertjie of 'n bank oorbetaling. Hulle het mos nou die banke het mos nou cheques gestop. Jy kan nou nie meer 'n cheque skryf nie. So dit maak dit nou half moeiliker. Maar asseblief neem gerus deel daaraan. Lyk my ek het alles gesê wat ek moet sê. Kom ons raak 'n oomblik stil.
Die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Ons gaan saam sing tot eer van die Here. Ons gaan 3 liedere saam sing, dan gaan ons sit en saam bid en dan gaan ons nog 'n lied sing. So kom ons staan en sing tot eer van die Here. Thank you.
Ons hemelse Vader, dankie dat U ons God is. Dankie vir ons saamwees vanoggend as 'n gemeente. Dankie vir die woord in ons hand, wat ons saam kan lees, saam daaroor kan nadink. Ons wil aan U die lof en die eer bring. Ons wil U naam besing. U is die God van hemel en aarde. Die God wat ons vashou en beskerm elke dag. U is ons God. Dankie dat ons vanoggend nagmaal kan vier. Dat ons kan terugdink aan Golgotha, die kruis. Die seun wat sterf sodat ons wat glo kan lewe. Ons wil opnuut erken dat ons glo dat Jesus Christus die verlosser is. Versterk ons vanoggend as ons die brood en die wyn gebruik. Dat ons hier vandaan kan uitgaan in 'n wêreld in en U liefde kan uitdra met woord en daad. In 'n wêreld wat smag na die liefde van God. 'n Wêreld wat smag na vrede. Versterk ons vanoggend dat ons dit kan gaan doen. Liefde en vrede kan gaan praat, kan gaan gee. Seën ons in ons saamwees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Amper 500 jaar gelede het ou Martin Luther die hervorming begin. Die groot kritiek wat hy gehad het teen die katolieke kerk daardie tyd, was dat jy vooruit vergifnis vir jou sondes kon kry, met 'n betaling, geld. Dat jy na die priester toe gegaan en vir hom sê, ek gaan dinsdag, gaan ek hierdie sonde doen. En dan die priester vir jou gesê, betaal soveel, dan vergewe ek dit nou al, dan kan jy in vrede jou sonde gaan doen. Dis wat dit beteken het. En dis waarteen Martin Luther te velde getrek het. Hy het op Sondag 31 Oktober het hy 95 dinge neergeskryf en het aan die kerk deur gaan vasspyker. Hy was nou nie kwaad vir die kerk of iets nie, maar dit was die manier waarop jy gesprek uitgenooi het in daardie tyd. Jy het 'n kennisgewing opgesit ergens en gesê, kom ons praat hieroor. En dit het gelei tot die hervorming, die totstandkoming van die protestantse kant van die geloof. Nou, hy het in 1528 het hy 'n lied gekomponeer en waarskynlik woorde ook daarvoor geskryf. Nou, ons gaan nou daai lied sing. Hou Christus self sy kerk in stand. Dis 500 jaar terug. En hier is ons. Ons is kerk in Suid-Afrika. Ons kan net so bly sit, dan sing ons net die eerste vers. Julle ken die wysie, Elta gaan hom vir ons mooie inleiding speel. Ons sing net die eerste vers. Thank you.
'n lied van Martin Luther. Ons gaan saam lees uit Lukas hoofstuk 19, 'n baie bekende gedeelte. Lukas 19 vanaf die eerste vers. Jesus en sy disippels is vir die laaste keer op pad Jerusalem toe vir die Paasfees. En dit is hierdie keer dat hy daar in Jerusalem gevange geneem is, verhoor is en aan die kruis vasgespijker het. Kom ons lees Lukas 19 vanaf vers 1. Jesus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. Hy het probeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en klim in 'n willevyeboom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. Toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. Almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man thuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom, ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Tot sover ons skrifgedeelte. 'N baie bekende gedeelte, die gedeelte van Saggeus in die vyeboom. Lukas beskryf vir ons die laaste reis van Jesus op pad Jerusalem toe, waar hy aan die kruis sou sterf. Hy kom in Jericho en hy moet deur die stad gaan, dis so 40 kilometer van Jerusalem af. Dit is 'n redelik onlangse foto van Jericho. Hierdie rooi kolletjies hier aan die linkerkant, dit is 'n kabelkarretjie op na 'n berg toe, net buitekant Jerusalem. En volgens oorlewering is dit op hierdie berg wat die duiwel vir Jesus versoek het, deur hom te sê, aanbid my en ek gee jou die hele wêreld. Dit het net so buitekant Jericho gebeur. En in hierdie stad Jericho woon Saggeus, die hooftollenaar, die grootste skurk in Jericho. Hy is een van die laaste mense wat Jesus voorstop en hom aanraak op sy reis na Jerusalem. Hier Saggeus se lewe word verander. Hy is die hooftollenaar. Die Romeine het gewone Jode gebruik om die belasting in te samel. En by die ingang van elke dorp was die tolhek. En daar het jy belasting betaal omdat jy die pad gebruik wat die Romeine gebou het, omdat jy die stad binnekom wat die Romeine beheer. En jy het baie geld betaal. Anders as vandag het die Romeine verwag dat jy vooruit belasting betaal. Ons betaal agteruit. Ons betaal nou vir 2021-22 se belastingjaar. Ons betaal agteruit belasting. Die Romeine het belasting ingegaar vooruit dat hulle geld beskikbaar kon hê vir wat hulle moes doen. En hulle gebruik gewone Jode as belastinggaar. Hy sit by die tolhek en hy moes vooruit hierdie reg koop by die Romeine om vir die volgende jaar belasting te kon in van die mense. Hy het nou reeds 'n groot bedrag aan die Romeine betaal en hy moet dit nou self in die volgende jaar weer terugkry van die mense deur middel van geld en goedere.
en hy moet self wins maak dat hy kan lewe daaruit. Dit is sy brood en botter. Maar dit het natuurlik beteken dat hy meer ingesamel het as wat hy vir die reg betaal het aan die Romeine om die belasting te kon in. Hy het mense uitgebuit. Ons lees hier, Zaccheus was die hooftollenaar van die stad dorp Jericho. Hy was 'n ryk man. So daar was nog tollenaars onder hom wat ook belasting ingesamel het en hy het nogal gedeel in hulle wins ook. Dis hoekom ons lees dat hy 'n ryk man was. Tollenaars was ook die geldskieters van die dorp, die loan sharks. As jy in finansiële moeilikheid is, het jy na die tollenaar toe gegaan en by hom geld geleen teen 'n geweldige rente. En as jy nie kon betaal nie, het hy jou in die tronk laat gooi. As jy nie kon terugbetaal nie. So die tollenaars was aandadig aan baie mense se armoede. Omdat hulle te veel tol gevra het. En in daardie tyd was armoede 'n geweldige probleem. Baie min mense het 'n behoorlike, menswaardige bestaan gevoer wat volhoubaar was. Die meeste mense het swaar gekry omdat hulle arm was. Eintlik gekrepeer. En Zaccheus ry eerste klas op die soustrein. Hy het verseker nie die einde van sy skatte geken nie. Hy was 'n ryk man. Daarom was hy nie deel van die samelewing nie. Sy mede-Jode wou niks met hom te doen hê nie, want hulle het geweet hy buit mense uit, vra meer geld as wat nodig is. So hy was 'n uitgeworpene in die stad Jericho. Ek en jy is deel van ons samelewing. Ons woon in Centurion, daar's 'n seker verbintenis aan ons dorp. Ons behoort aan die kerk, ons is gelowiges. Ons het 'n verbintenis aan mekaar terwyl ons hier sit. Ons is deel van mekaar. As een van ons sou sê ek glo, dan weet ons wat jy bedoel. Ek glo dat Jesus Christus my verlosser is. Ons praat dieselfde taal. Ons is by mekaar. Ons kan eintlik vanoggend die nagmaal vier sonder om woorde te gebruik. Want ons weet wat die inhoud van die nagmaal is, ons weet wat dit beteken. Ons weet dat dit ons versterk vir môre en oormôre. En vanoggend het ons daar by die huis reggemaak om kerk toe te kom. En ons het 'n verwagting in ons hart om saam met mekaar as gelowiges God se woord te hoor, saam te aanbid in hierdie gebou, om versterk te word deur dit wat ons hoor uit die woord, om versterk te word met die tekens van brood en wyn. Dis ons plek hierdie. En ons noem dit Sesmeer Spruit. Dis waar ons hoort. Maar daar is 'n gevaar aan verbonde. Ons kan dit so geniet hier, dat ons nie eintlik wil hê ander mense moet deel word van ons nie, want dit gaan ons dalk 'n bietjie de mekaar maak, bietjie de mekaar krap, en ons moet dan aanpassings maak om vreemdelinge te huisves. Dit noem mens eksklusief. Ons raak gefokus net op onsself. Sluit ander mense uit. Dis 'n gevaar. Want dit is wat met Zaccheus gebeur het. Hy het deur dit wat hy doen, sy werk wat hy gekies het, het hy homself van die samelewing van sy mede-Jode afgesonder. Ons lees daar, die mense sê, Jesus gaan by 'n sondige man tuis. En in daardie tyd het die Jode gesê, jy het nie kontak met 'n sondaar nie. Hy moet maar op sy eie opsnork, sy saak is sy saak. Ek aanbid die Here, ek het niks met die sondaars uit te waai nie. Dit is wat 'n mens noem eksklusief. En dan daag Jesus op in Jericho. Ek kan my dink
aan die gevoel van afwachting in die dorp. Jesus is op pad. Sy reputatie het om in die 3 jaar wat hy op aarde was, vooruitgeloop. Mense het baie van hom gehoor. Mense het agter hom aangeloop om nog te hoor wat Jesus sê. Hulle het agter hom aangeloop om te sien hoe hy wonderwerke doen. Hulle het agter hom aangeloop want hulle wou ook van die brood en die vis hê wat hy so uitgedeel het. Hulle het agter hom aangeloop want hulle wil ook genees word van een of ander kwaal. Ons lees hier dat Zaccheus maar kort van postuur was. So hy het vooruit gehardloop en in 'n willevye boom geklim. Dat hy van bo af kon sien, die boom het langs die pad gestaan en Jesus sou daar verbygaan. En toe Jesus by hierdie boom kom, toe gaan staan hy stil. Om sy liefde en sy genade te deel met Zaccheus. Hy sê in soveel woorde vir Zaccheus, jou saak is my saak. Ek gee vir jou om. Ek is bekommerd daaroor dat jy net op jouself fokus. Dat jy mense uitbuit. Dat jy nie liefde en genade lewe nie. Ek wil jou help. Ek wil jou lewe verander. Hy sê vir Zaccheus, klim af. Ek moet in jou huis kom bly vanmiddag. En reg deur die evangelies, al 4 van hulle, is dit Jesus se optrede. Hy stop en hy kies om met sondaars kontak te maak. Mense wat deur die samelewing uitgestoot is. Een kant toe gestoot is. Jesus sê vir die mense, ek is hier om jou lewe te verander. Ek gaan jou aanraak met myself. Ek gaan aan jou liefde en genade en vergifnis gee. Jesus kies om met gewone sondaar mense kontak te maak. Tollenaars. Ons lees van prostituie met wie hy kontak maak. Gewone sondaar mense, mense soos ek en jy. God se liefde is nie eksklusief nie. God se liefde sluit niemand uit nie, stoot niemand weg nie. Dit nooi uit, dit maak deel. Dis inklusief. Jesus sê vanoggend vir jou en vir my, ek het gekies om jou lief te hê. Ek het gekies om vandag jou lewe aan te raak, by jou stil te staan. Ek het gekies om vandag jou lewe te verander. Want die Bybel is vol sulke verhale. Want Jesus is die een wat die skaap wat afgedwaal het, gaan soek totdat hy hom kry. Jesus is die een wat die muntstuk wat weggeraak het, soek tot hy hom kry. Jesus is die een wat op die stoep van die huis staan en met verlange kyk of die verlore seun op pad terug is. En as jy hom sien om tegemoet hardloop en hom omhels. Jesus is die een wat uitgaan na die oudste broer toe. Wat kwaad is omdat hierdie jonger boetie teruggekom het. Jesus is die een wat uitgaan na die oudste broer toe en hom sê maar hy was weg en hy teruggekom. Hy was dood en hy was lewendig geword. Hy is die een wat dit wat verlore is soek. En kry, soek en red. En so het God gekies om vir jou en vir my lief te hê. Te soek en te red. Om ons sy kinders te maak. Om ons sy kerk te noem. Om ons
iemand anders se naaste te maak. Hy het ons gesoek en gered. In die gelykenis van die barmhartige Samaritaan lees ons dit. Jesus vra vir die wetgeleerde, wie van hierdie drie, wat hierdie man wat die rowers oorval is, gehelp het? Wie van hierdie drie wat daar verby gestap het, is die een wat daar in die pad lê se naaste? Wie het hom gehelp in sy nood? Ons dink baie keer, die naaste, my naaste moet iets aan my doen. My naaste is daar om my te help in my nood. Maar God se liefde werk andersom. God se liefde maak van my en van jou 'n naaste vir iemand anders. En dit is 'n naaste wat iemand anders in sy nood gaan help. Ja, natuurlik is daar mense wat my naaste ook is, dat as ek in nood is, dan word ek ook gehelp. Jesus sê vir Saggeus, ons het 'n afspraak. Ons het 'n working lunch, klim af. Ek moet in jou huis saam met jou kuier. Want jou lewe gaan vandag verander. En tydens hierdie gesprek, wat het precies is, weet ons nie. Ons weet net wat Saggeus sê, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en as ek iets afgepers het van iemand, gaan ek het vierdubbel teruggee. En na die getuienis van Saggeus sê Jesus, hierdie man is ook nou 'n kind van Abraham. En in die Bybel beteken dit, jy is nou 'n gelowige, jy is nou deel van God se volk. Jy ken God nou, omdat hy jou aangeraak het. En daar waar Saggeus die hooftollenaar was, aandadig was aan soveel mense se armoede in Jericho, nou word hy die grootste naaste, want hy gee die helfte van sy besittings weg aan die armes. Hy wat hulle nog gister besteel het en uitgebuit het, en dit wat hy afgepers het, gee hy viervoudig terug. Hy is Jericho se naaste. Hy begin mense versorg in hulle nood. Die naam Saggeus beteken skoon, onskuldig. En dit is wat hy doen. So 200 jaar na Christus was daar 'n biskop Clemens van Alexandrië. Hy het 'n klomp boeke geskryf. Nou in een van die boeke sê hy, die disippels het Saggeus Matteus genoem. En julle sal onthou, na Jesus se hemelvaart, kies die disippels iemand in Judas Iskariot se plek om disipel te wees. En hulle kies vir Matteus. Hulle kies vir Saggeus. In 'n ander geskrif skryf Clemens dat Saggeus later die eerste biskop van Caesarea geword het. Deel van die kerk. Maar dis nie net Saggeus wat verlossing belewe nie. Daar kom ook verlossing vir die gewone mense van Jericho. Want hulle word nie meer uitgebuit nie. Hulle kan nou 'n lewe maak. Hulle kan nou oorleef. Hulle hoef nie al hulle inkomste aan belasting te betaal nie. Jesus onderbreek sy reis om genade uit te deel. Hy stop om dit wat verlore is te red. En Lukas beskryf dit vir ons as 'n spontane ontmoeting. Maar ons weet dat niks vir Jesus spontaan is nie. Hy weet, hy moet stop by Saggeus. Maar ek en jy het elke dag, hoeveel, sulke spontane ontmoetings met mense. Daar waar ons beweeg,
wat is ons reaksie? Wat is ons reaksie as ons stop, moet stop by ander mense? Deel ek genade en verlossing uit? Praat ek liefde? Doen ek liefde? Is ek vir iemand anderste een naaste? In 2022 is dit een risiko om iemand sy naaste te wees. Dit moet ons weet. Want ergens gaan jy uitgebuit word as jy iemand help in sy nood. Hy gaan jou misbruik, jy gaan dalk seer kry, emotioneel, dalk fisies. Maar iemand kan die genade en die liefde en die vergifnis van Jesus ervaar, as jy by hom stop en vir hom of haar een naaste is. Iemand kan die verlossing voel, beleef. Ek nooi jou uit om vanoggend die nagmaal te vier. Gebruik die brood en die wijn as versterking, as toerusting om hier uit te gaan en om goed te gaan doen. Johan, jy kan die tafel gereed maak, asseblief. Terwyl ons aan tafel is, ek nooi jou uit om te luister na Jaco Tom, is 'n skrywer, wat die wet, die 10 gebooie, so bietjie in verstaanbare taal neergeskryf het. Ek is die Here jou God, wat jou uit die greep van Satan en sonde bevry. Jy moet my alleen aanbid en dien. Onthou, daar is niks of niemand anders wat jou kan red nie. Ek het jou deur die bloed van Jesus Christus aan my verbind. 2. Moenie self besluit hoe jy wil hê ek moet God wees vir jou nie. Ek is groter as wat jy ooit kan dink. Jy moet my eer en lief hê soos wat jy dit in die Bybel lees. 3. Moenie ligtelik my naam op jou lippe neem om krag aan jou woorde te gee of as jy skielik skrik nie. My naam is heilig. Gebruik dit as jy my aanroep in gebed of as jy oor my getuig. Jy as Christen dra my seun Christus se naam. Leef dan waardig aan sy naam. 4. Sondag is die dag waarop Jesus uit die dood opgestaan het. Op hierdie dag moet jy die opstanding vier en ook rus van dit wat jou so besig hou. 5. Eer jou ouers, sien om na hulle as hulle oud geword het. Eer die gesag wat oor jou aangestel is. 6. Mense is vir my kosbaar, hulle moet ook vir jou kosbaar wees. Moenie iets doen wat hulle lewens in gevaar stel nie. Moenie woorde gebruik wat hulle seer maak nie. 7. Die huwelik is heilig en jy moet alles in jou vermoë doen om die huwelik in stand te hou. 8. Elke mens het sy eie besittings en jy moet dit respekteer. 9. Praat altyd die waarheid. Moenie leuns oor ander versprei nie. 10. Moenie op jouself ingestel wees
dat jy nie ruimte in jou hart het vir ander nie. Gun ander ook hulle vreugdes en suksesse. Wees saam met hulle bly daaroor. So ander klank aan die diengebooie. Terwyl ons so sit, gaan ons 'n lied sing. Herder Heer, na wie ek soek. Iets verwoord ons daarvan as ons in teenwoordigheid van die Here rondom die nagmaal aansit. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van Jesus Christus. Sy liggaam het aan die kruis gehang en is daar gebreek. Neem die brood, eet dit en glo dat sy liggaam gebreek is as versoening vir ons sondes. Die beker van danksegging is ons gemeenskap met die bloed van Jesus Christus wat aan die kruis gevloei het. Neem dit en drink dit en weet dan dat Jesus aan die kruis gesterf het, sy bloed gevloei het as versoening vir ons sondes. Dankie Johan.
is allemaal bedien met brood en wijn. Baie dankie. Kom ons raak vir 'n oomblik stil, ons buig ons hoofde saam. Psalm 100. Juig tot eer van die Here, o ganse aarde. Dien die Here met blydskap. Kom in sy teenwoordigheid met 'n gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak. Ons behoort aan hom. Ons is sy volk. Die klein vee wat hy laat wei. Gaan sy poorte in met lofprysing. Sy voorhoewe met 'n loflied. Loof hom. Prys sy naam. Want die Here is goed. Sy troue liefde duur vir ewig. En sy trou van geslag tot geslag. Hemelse Vader, dankie dat U ons God is. Dat U by ons elkeen kom stilstaan het. 'N ontmoeting met ons gehad het. Ons lewens verander het. Dankie dat ons kan glo dat U die verlosser Jesus Christus gestuur het om ons aan te raak. Here, help ons om liefde en genade en vergifnis te doen en te praat, uit te deel, om 'n naaste vir iemand anders te wees. Dat ons nie mense sal uitsluit uit U genade nie, maar dat ons met woord en daad hulle sal innooi om ook deel van U volk te word, U kind te word. Stuur ons in hierdie omgewing uit, hierdie samelewing waar ons woon en werk, om dit te doen, om kerk te wees, om iemand se naaste te wees. Ons buig voor U in aanbidding. Ons loof en prys U naam. En ons doen dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Voor ek vergeet, volgende Sondag is belydenis van geloof. Dan is daar 'n aantal jong mense wat belydenis aflê. Ons sien uit daarna. Nou is dit offergawe. En onthou, by die deure is daar 'n insameling vir die Bybelgenootskap saam met nagmaal. Dankie.
Die skaapbraaiete is vanaf 11:30 beskikbaar hier by die kerk. So, gaan rustig huis toe, gaan trek jou speelklere aan en kom terug en kom kuier saam. 11:30 is ons reg met die ete. Ons gaan 'n laaste lied saam sing. U is die lig wat deur die donker skyn. U is die een wat duisternis laat verdwyn. Die drie verse, kom ons staan en sing dit lekker saam. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen.